Goeiemôre geliefdes, ek hoop dit gaan met elkeen goed op hierdie Sondagmiddag en die 10de en laaste geleentheid wat ek saam met u gaan stil word vir nou oor hierdie naweek. Ek wil so van die begin af net eerstens sê, baie dankie vir almal wat vanoggend saam gebid het, vir elke kind in hierdie wêreld wat siek is, maar ook so vir ons kleindogter, en ons waardeer elkeen van u se gebede. Dit gaan daarom met haar so klein bietjie beter. En glo sy sal ten volle dan ook herstel. Baie dankie vir elkeen se gebede. Geliefdes, ek het vanmiddag, terwyl ek hier buite besig was om so bietjie stil te word en met my eie dinge ook so bietjie besig was in gebed. En ek dink aan vanmiddag se gedeelte, dan is dit iets besonders wat die Here dink ek in ons harte kom lê. Hier staan in sy woord, ons gaan aan met Lukas 24. Hier in sy woord staan daar van vers 13 af. Op dieselfde dag, dit is nou die dag nadat Jesus opgestaan het, of die dag toe Jesus opgestaan het. Toe Maria Magdalena, Johanna en Maria, die ma van Jakobus, na die graf toe gegaan het en Petrus ook, en hy in verwondering was dat Jesus se liggaam nie meer daar was nie. Op daardie selfde dag staan hier. Dieselfde dag was 2 van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en hulle gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë was verhinder om hom te sien, te herken. Hy vra hulle toe, wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan, en een van hulle, met die naam Kleopas, antwoord hom, is u nie die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat die afgelope dae daar gebeur het nie? Vra hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet, wat magtig was in woord en daad voor God en die hele volk, en hoe die priesterhoofde en die lede van die raad hom uitgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit al vandag die 3de dag vandat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ook ons nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kon vertel dat hulle 'n verskyning gesien het en van engele wat gesê het, hy lewe. Sommige van ons het ook na die graf toe gegaan en het net so gekry soos die vrou gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in heerlikheid in te kan gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. En toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê, bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby.
Toe het hy ingegaan en by hulle oorgebly. Terwyl hy saam met hulle aan die tafel was, neem hy brood en vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. En toe gaan hulle oë oop. En hulle het hom herken. Maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword toe hy op pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe gegaan en daar kry hulle die 11 en die ander mense bymekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan. Hy het aan Simon verskyn. Hy vertel hulle wat op pad gebeur het. En hoe hy aan hulle bekend geword het, toe hy die brood gebreek het. En terwyl hulle nog so oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink, hulle sien 'n gees. Hy sê toe vir hulle, waarom is julle so verskrik en waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk na my hande en voete, dit is tog ek self. Voel aan my en kyk. 'n Gees het tog nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie. Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. En toe hulle van blydskap en verwondering nie kon glo nie, sê hy vir hulle, het julle iets om te eet? En hulle gee toe vir hom 'n stuk gebakte vis en hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. En ek lees net eers tot daar. Weereens is die woord verwondering en blydskap. Blydskap en verwondering wat hier afspeel. Toe hulle van blydskap en van verwondering nie kon glo nie. Hulle sien, maar hulle kan dit nie glo nie. Dis nou amper, waar daar iets spesiaal met jou gebeur en jy slaan jou hande saam en jy sê, ek sien dit, maar ek kan dit nie glo nie. Is dit werklik U? En Jesus sê vir hom, waarom is jy so in vertwyfeling en dan wys hy sy hande en sy voete vir hulle? Waaroor was hulle in vertwyfeling? Dink 'n bietjie mooi. Wat ek vir ons begin lees, het gaan oor die Emmausgangers. En dan Jesus wat vir hulle vra terwyl hulle met mekaar gesels. Waaroor praat julle so ernstig met mekaar? Waaroor gesels julle? Wat bespreek julle wat so ernstig is? En die twee manne gaan stop in die middel van die voetpad waar langs hulle stap en draai om en kyk na hierdie man en vra vir hom, is jy die enigste een in Jerusalem of wat in Jerusalem was wat nie weet wat er daar gebeur nie? Weet jy nie van die dinge wat oor die afgelope paar dae gebeur het nie? Jy blind, kan 'n mens sê. Gaan die lewe by jou verby sonder dat jy agslaan, kan 'n mens dink. Jesus vra hulle watter dinge. Hy sê, die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet. 'n man wat in woord en daad magtig was om God se werk te doen. Toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes en familiehoofde hom uitgelewer aan Pilatus.
En hy is te dood veroordeel en gekruisig. En dan sê hulle, en ons het so gehoop, hy is ons verlosser. En nou daar nog 'n paar vroue ook gekom, en die het ook nog kon vertel dat hy het opgestaan. Jesus het toe die skrif begin uitlê, en soos hy gehoor het, het hy by hulle aan huis gegaan. En dan breek hy die brood. En toe hy die brood breek, het hulle oë oopgegaan. En hulle het hom herken. Vanoggend het ek die voorreg gehad om, ek en Alana, om te gaan nagmaal bedien by een van die tuise waar ek werk. Ek het erediens gaan hou en ek het na die erediens die nagmaal aan almal daar bedien. En dit was 'n baie spesiale dag vir my. Nagmaal op die opstandingssondag, ja, nagmaal op die opstandingssondag. Waarom nie? 'n Ander viering. 'n Viering wat getuig daarvan dat al sou ons sterf, dat die Here is wat ons red. Dat hy wat sy liggaam vir ons op prys gestel het en sy bloed vir ons gestort het, uit die dood uit opgestaan het, en wek ons wat hom lief het, ook uit die dood uit op. Eendag, as ons hier klaar maak. Die meeste van daardie mense wat daar lê is in vrouwelkeer. Party van hulle is nog met dementia en Alzheimer's en ken nie eers meer hulle eie name nie. So bedien ons aan hulle die nagmaal, want hulle lewe is ook nader aan einde as wat dit nader is aan die begin van hulle lewe. Van hulle is reeds baie terminaal. Nie sonder hoop nie, en die nagmaal getuig van daardie lewende werklike hoop, en ons het dit gevier. Van persoon tot persoon, en so ook die werkers. Almal. 'n Kosbare oggend. Maar op 'n stadium kom ons by 'n tannie, wat ek net so bykans sy jaar ken. Toe ek aanvanklik geken het, was sy nog redelik helder gewees, nie helder nie, maar redelik. Maar nou, die gedagtes het gegaan. En ons kom by haar en wil haar na die nagmaal bedien, en sy verstaan nie mooi wat die nagmaal is nie. 'n gelowige tannie so, onthou ek haar, ek ken haar soos wat ek haar geleer ken het, en 'n besondere mens gewees, en steeds. En die caterer vat die broodjie by my, en ek verduidelik vir die tannie, maar sy verstaan nie mooi nie. En sy vat die broodjie en sy eet hom. En daarna gee ek vir haar 'n klein bietjie druiwesap. En toe gebeur die merkwaardige. Sy vat daai druiwesap en sy drink dit. En die geluid wat uit haar mond kom, is hierdie geluid van iemand wat die soetste van soet proe, die lekkerste van lekker. Sy maak daardie geluid van en sy klap haar tong. Soet is die smaak.
Ek sê vir Alana, as ons maar net almal so die soetheid en die geur van die Here kan ontvang. Die kosbaarheid van hierdie oggend getuig vir my van die genade, die liefde en die barmhartigheid, genade op genade van ons Here. Toe Jesus die brood breek met die Emmausgangers, het hulle oë oopgegaan. Toe die tannie die brood en die wyn, die brood eet en die wyn drink, was daar 'n oomblik van helderheid, want sy gryp my hande vas en kyk my stip in die oë. Sy sê vir my, ons twee ken mos mekaar. En vir 'n oomblik is sy half helder. En ek sê vir haar, ja tannie, ons ken mekaar. En nog voordat jy kan sê mes, gaan haar gedagtes weer weg. En ek staan daar in verwondering oor die groot genade van ons God. Vir ieder en elk, vir almal. In verwondering, nie omdat ek nie glo nie, maar in verwondering oor hoe kosbaar dit is en hy daarmee saam. Emmausgangers gaan hier en hulle gaan vertel vir die ander 11. Hulle kan dit nie glo nie. En terwyl hulle nog so die dinge praat, staan hier, kom Jesus met eens en hy saam met hulle in die vertrek en hy sê vrede vir julle. Hulle het hulle boeglam geskrik. Ek dink party van hulle sou 'n bietjie aan die hardloop wou gaan. Gedink hulle sien 'n spook. Laat my so dink aan die gebeurtenis op die see, toe hulle in die storm was en Jesus op die water geloop het en hulle geskreeu het uit vrees en gedink het dis 'n spook. Hy kom en hy vra, waarom is daar twyfel in julle harte? En hy wys vir hulle sy hande en sy voete. Geliefdes, dis tyd dat ons oë oopgaan. Dis tyd dat ons werklik sien wie hy is. Dat ons weer sy woord sal bestudeer en met hom tyd maak. Amper soos wat hy hier vir die disippels vra, julle nie vir my iets om te eet nie, vir die Here vra, Here, het u vir my iets om te eet? En te vra, Here, ek soek nie brood nie, maar die brood wat lewe gee. Die woord wat uit u mond kom. Die pad van hierdie lewe is nie eenvoudig nie. Maar in hierdie reis en die pad van die lewe is die genade en die liefde van ons God teenwoordig. Elke dag, altyd. Daarom is dit nodig dat ons bid en gereeld met God sit en 'n broodjie breek, sy woord, sodat hy sy hart en sy liefde en sy wysheid en insig aan ons kan openbaar. In die tyd waarin ons onsself bevind, waarin ons leef.
Jy sal onthou, in die week het ek met u gepraat oor Abraham en Moses, en ek het met u gepraat oor Josef, Jakob en Esau, en Adam en Eva. Ek sal nie Abraham, die woorde wat God aan Abraham gegee het, sal ek nie vergeet nie. Ek sal jou seën en 'n man maak van betekenis, en jy sal tot seën wees. Liefdes, dit kan net gebeur in en deur die hulp en die krag van ons Here. Ek en jy is die salwing en die seën van die Here om dit te gaan leef in hierdie dae totdat hy weer kom. Nie omdat hy weer kom nie, maar totdat hy weer kom. En ek sluit af met hierdie laaste gedagte. Ek wonder waaroor vra Jesus vir hulle watter dinge, dis nou vir die Emmausgangers. En dan sê hulle mos nou, hulle is jy nou die enigste een wat nou nie weet nie. En dan vra hy vir hulle van watter dinge praat jy? Dan praat hulle van Jesus wat te dood veroordeel is, gehang is aan 'n kruis. Maar hulle praat nie oor die opstanding nie. Hulle praat nie oor die feit dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. En ek dink die Here hoop, as hy vra vir hulle watter dinge, dat hulle ook met hom sou praat, dat die Here uit die dood uit opgestaan het. Die vroue het hom gesien. Hoe werklik is dit nog vir jou en vir my? Is dit maar 'n far-fetched gedagtes, a pie in the sky when we die? Of is dit 'n werklikheid? En soos ek vanoggend gesê het, miskien is dit tyd dat hy in ons opstaan en ons in hom, en ons ook kan oopgaan. Ons is so op soek en wagtend op die eendag, dat ons vergeet om vandag te lewe. In en deur hom. Dankie vir u geduld deur hierdie week en dankie dat u saam met my stil geword het, saam met my gekuier het. Dit is 'n voorreg. Baie besondere voorreg. Kom ons bid. Aba Vader, ons bid vanmiddag dat u ons sal help soos die Emmausgangers, soos die disippels, Here, en dat u ons aan ons sal verskyn in gees en waarheid, en dat u ons oë sal open, sodat ons u kan sien en beter kan verstaan. Ons bid, Here, dat u vir ons die krag gee om naby aan u te lewe, dat ons tot uitvoering sal kom wat Matteus 28 vers 15 tot 20 sê, en so ook Markus 16 vers 15 tot 19. En dat ons u hart sal gaan leef aan almal daar buite. Mag u woorde soos vir hierdie tannie soet word in ons mond. Die daad van liefde vir ons soet wees. Here, dankie vir wie u is. Dankie vir genade op genade. Dankie, Here, vir genade, barmhartigheid en vrede. Van gister tot vandag en môre, altyd dieselfde. Ons loof u en ons prys u, Here, met ons hele hart. Amen. Liefdes, dankie vir hierdie wonderlike voorreg. 'n geseënde aand vir u,
In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Totsiens.